sy. Halleluja. Wat 'n wonderlike voorreg om juist van julle by mekaar te kan kom vanoggend. Van ons kry koel en ander is nie so koud nie, nee. Ons is dankbaar vir elke wie wat opgekom het, ons is dankbaar dat die Here vir ons nog 'n geleentheid gegee om by mekaar te kan kom, nee. Dit is altyd so, ek sien so uit as Sondag om saam met julle te kan tyd spandeer. Dit is altyd lekker om saam met julle Here se naam groot te maak en ons bid die Here ons vandag deur die woord en dit ons sê wat ons gaan doen is ons gaan stig en dat ons gaan nie dieselfde nie, verander net. Ons het gehoor al en julle hopelik het julle vir almal julle paas in die bed ontbyt gegee. Ek het nog gedroom al van, want ek is hier wat vroeg wakker is in die huis nie. So, baie vroeg moet opstaan by die bed te kry met die breakfast. Maar volgende jaar het klaar gezegd dat ek probeer vir koffie te bring, nee. Ons bid regtig, elkeen van ons papas wat vandag hier so is, nee, ons is lief vir julle. Dit is nie 'n maklike taak wat op ons skouers lê, nee, en ons weet dat dit vat geduld, en dit vat allemaal goed om 'n goeie pa te wees. Baie van ons kan vandag so sit en sê, ons ken nie 'n goeie pa nie, ons het nie 'n goeie pa gehad, ons pa was 'n buffel gewees, ons pa het ons gesien, en dit baie redes kom van ons ongeduldig is. Ek het 'n vriend van my wat ek baie mee nou saamwerk, hy is by die AA betrokke, en ons ding wat ons deurgemaak het, moet vir ons nogal koördinere en ons jy kyk PTSD, nee. En baie van die mense weet nie wat ons as paas deurgegaan het op stadium en daar is baie ding wat ons gesindheid en ons reaksies affekteer, nee. So, as jy 'n pa gehad het wat nie altyd die beste pa was nie, dan bid ek vanoggend dat jy die enigste goeie pa, die enigste goeie vader van jou hart gaan volmaak vol liefde, van sy liefde, en jou gaan daai gedagtes wat jy omtrent jou pa gehad het, wat hy nie 'n goeie pa was nie, nee. En daar is dinge wat ons allemaal gedoen het, wat ons wil vergeet van, en dat ons, jou pa was dalk so gewees, dat ons die vasthou aan die goeie Vader, ons hemelse Vader, wat vir ons baie lief is, ons het gesing, die eerste wat ons gedoen het, ons het stukkie lees, het gesê, I've heard 1,000 stories of what they think you like, I've heard the tender whisper of love in the dead of night, you tell me that you please, that I'm never alone, jy is nooit alleen nie, en die 1000 stories wat ons gehoor het omtrent God, het nog nie die helfte aangeraak van hoe goeie God hy is nie. Nog nie eens begin vir ons verduidelik hoe lief hy vir ons is nie. Ons meet liefde aan die liefde wat ek voel, en die liefde wat ek uitgee, nee, en die liefde wat ek ontvang. Maar meer as dit, is die liefde wat ons van God af ontvang. Hy is meer as dit lief vir jou en vir my vanoggend. Ek kyk na my kinders, dan wil my hart uit my bors uitspring. Ek kyk na my kleinkinders, dan wil ek ontplof van die gevoel wat ek kry van die liefde wat my oorweldig, heeltemal oorweldig. En ek bid dat het met hulle goed gaan, ek bid dat hier hulle vasthou en hulle genees en die liefde wat ek vir hulle voel, het nog nie eens, die Engelse praat van 'n patch, nog nie eens 'n patch op die liefde wat God vir jou en my het nie. Het jy al vir jou kind of jou kleinkind of iemand gesit en kyk, of jou vrou, of jou man gekyk en gevoel, oh my goodness, my hart kan dit nie hou nie, so lief is ek vir jou, nee. En dan meer is dit, is God lief vir jou by vandag. Nou soos in alle Vadersdagdienste, nee, ons wil julle eer, ons is lief vir julle, en ons bid die Here jou, daai goeie pa gemaak wat hy wil hê ons moet wees, nee. Ons geduldig maak en dat hy ons wysheid sal mee seën, nee. Om 'n vader vir ons gesin te wees, vir ons kinders te wees, soos wat hy vir ons is, nee. Ek wil net vra as enige ons welgewoonlik manne sê, leef vir ons net 'n paar woorde kom sê oor jou pa, dan as kom die mense voorbereid, maar ek het nou, ons wil sommer vir die mense net vra, as iemand is wat wil vorentoe kom, net vir ons 'n minuut of 2, net vir ons sê van jou pa, vir wie jy verskriklik lief is, en wat jou pa vir jou beteken, of weet as maak nie saak of wie dit is nie, wat kom, net vir ons kom sê hoe jou gevoel omtrent jou pa, en wat jou pa vir jou al die jare beteken het, en as ons net vir sonderheid, dan is dit ook al reg. Ek het gehoop my pa en ma gaan die wees vir ons by Lorien. Goeiemôre. Ek moet vandag my pa sê dankie.
meer geduldige man, met in baie aspekte het ek nog nie gesien nie. Johan sê altyd, daar is Jood sonder bedrog in sy hart. Soos vir die woord sê, Pa, baie dankie vir jou getroue voorbeeld vir ons, as ons die kinders, om altyd te wys, vinnig remors, as jy fout gemaak het, ek onthou, jy het een dag, ons is baie klein met jy op die kans kom staan, en jy was vir Leon om verskoning vra vir iets, vir die hele gemeente, oor jy iets gedoen het. En dit het ons geleer, jy maak foute, en jy own them, en jy vra om verskoning, en dan gaan jy aan. Getuchtig, ja, dit het jy vir ons gedoen, maar altyd in liefde. En een beter paar ouers as my ma, my pa, dink ek, hulle almal sê so, dis vir julle so, maar vir my, my broer en my suster was daar nie. Dankie vir al julle opoffering, dankie vir pa se getroue sorg vir ons, nooit in rykdom groot geword nie, maar die ander waardes wat jy vir ons gegee het. Christus, wat jy vir ons gegee het. It's all, dis alles. Ons lief vir jou pa, en die ander youth. So lief is ons allemaal gewees, soveel jare getrou, groot man wat ons allemaal kan opkyk, nee, kom, baie dankie, groot man wat vir ons, vir wie ons baie lief is, en baie respect het, en wil eer volgende ook, nee. Sonja het my voorgespring, want ek wou ook graag, gee ons het vir my skoonpa, al die eer, ek het my papi verloor toe ek baie jong was, en ek het nou net op ons skool al ontmoet en net na my matriekjaar toe ek my papi verloor en my skoonpa was nog altyd my pa. Hy het ons my aanvaar as sy eie dochter en so net vir hom volgens sê ons is baie lief vir hom. Hy is altyd daar vir enig iemand. Hy sê 'n man met baie woorde nie. Hy is altyd iemand wat net sit en luister. Maar as hy praat, dan praat hy met wyse. Maar hy is altyd daar om nog iemand ondersteun. So my skoonma, soos julle weet, het ek ook as 14 kinders en my skoonma is betrokke met almal, maar as sy gevra het, ons moet nou ry, ons moet nou iets doen, maak nie saak waantoe hy moes ry, hy het altyd gery om almal te ondersteun. En hy is altyd daar vir almal, en ek weet hy bid vir elkeen van julle. En selfs vir hy ook, ek wil volgende vir sê, dankie vir die wonderlike pa wat jy vir ons seens is, en dankie pa vir die wonderlike oupa, wat pa vir ons kinders is, ons is baie lief vir julle. Nee, ook, elkeen van ons pa's is op vandag, nee, ek onthou Anneliese pa goed, hy het nie daarby begin vry, en ons het 'n paar keer na toe gaan, ek het hulle gehelp om die raas deur recht te maak, nee, as jy moes dien, en 'n pragtige man gewees, maar die rede hoekom my pa met 'n gebreekte kaak mee opgeëindig het, onthou jy daai storie aan? Haar pa en my pa het in 'n bekleierery betrokke geraak, ek weet nie hoeveel drank daar gevloei het nie, my pa het gegaan om hom op te bek, en opgeëindig met sy kaak mee mors af, en ja, so, ons onthou hom goed met liefde onthou, ons onthou ook 'n baie goeie man gewees. En my pa, ek gedink, kan nog gaan kom praat oor my, net weghardloop. As ek oor die waarheid vertel, dan excommunicate julle my. Maar my pa was vir ons altyd so 'n groot voorbeeld en 'n pragtige riem om ons hart, nee, ek onthou, as 'n jong seun, hy was altyd betrokke by die kerk, nee, ons, ek kan nie onthou 'n tyd wat hy nie, en as iemand my gevra het, wat is vir jou pa die eerste prioriteit? Dan sou ek gesê, die eerste prioriteit vir my pa is God. Eerste prioriteit is God. Daarna was dit met my ma, daarna was dit julle. En onder op die lys was ons kleine kokerkindertjies gewees. Ons nie omgegee om daar te lees, want ons het weet, hy is besig met die werk, wat die Here op sy hart in hom wakker gemaak het en vir hom gegee om te doen, nee. Ek het altyd gesê dat hulle het meer aandag, die gemeente meer aandag nodig gehad, want hulle is stouter as ons. Ons was eigenlijk nie so bad gewees nie. So julle was stouter as ons, en dis om ons so baie by die kerk betrokke was, en by die mense betrokke was, nee. Maar ons is so lief vir elkeen van ons paas, so, en dit wat my pa nou deur gaan,
is amper dit is bitter moeilik om dit te aanvaar eintlik, nee, dat ons so op hierdie stadium van die lewe dit moet deurgaan, so ons bid en vra dat jy sal aanhou bid vir hom, en ons vertrou dat hy nie deur kan trek, nee, dit is maar die weer en so aan, en al die dinge wat ons in die verlede deurgemaak het, is moeilik op die familie, is moeilik op my sisters en ons wat waar hulle kom kuier, en ja, dit is nie maklik nie, ons kan baie lag oor dinge wat hy doen, maar dit is eintlik baie hartseer as mens daarna kyk, nee. Maar ons gesing van hierdie goeie Vader wat ons het, hierdie good Vader, nee, ons ken hom. Ek wil vanoggend net vir julle 'n prentjie teken vir hoe belangrik hy vir hom is, hoe belangrik elkeen van hom vir ons vir hom is, nee. Matteus 6, lees ek net vir ons 'n kort gedeelte, dis die gebed, nee, dis die onsse Vader. Ons weet almal, dis 'n deel van die bergpredikasie, en Jesus sê vir hulle, as julle bid, gebruik jy eie herhaling van woorde soos jy nie, want hulle dink dat deur hulle baie woorde verhoor sal word. Hy sê, moenie soos hulle word nie, want julle Vader weet wat julle nodig het voordat julle hom vra. Ons kan al vra, hoekom het ons nodig om te bid? Hoekom het ons nodig om te bid? Terwyl ons bid en ons afhanklikheid van God aan hom openbaar, nie openbaar wat hy weet, maar as ons vir hom sê, ons het dit nodig, en ons gaan hierdie, ons het nodig om te intree, dan sê ons vir hom nog steeds dat ons het nodig, Vader. Hy is ons Vader, en die belangrikste is ons aan ons begin, ons Vader, ons sê allerlei mooi goedjies vir ons begin bid, nee. En hy wil herken word as jou en my Vader, as ons Vader, nee. Hy sê, so moet julle bid, ons Vader wat in die hemel is, daar sê ons, dis geskrywe, as dit hier geskrywe is vir jou en vir my bedoel. Dis hier geskryf, want baie dinge het gebeur in daai tyd, net baie van dit is nie geskryf nie, want dit is nie vir ons nie. Wat geskryf is, het van op jou en op my betrekking, nee. Hy sê, ons Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Wanneer ons begin bid ons maak sy naam groot. Terwyl ons hier sing, hoekom sing ons? Ons sing omdat ons afhanklik is van hom. Ons sing sodat ons sy naam kan groot maak, en sodat ons hom kan herken as ons God, en erken in ons lewe dat ons afhanklik is van hom, nee. Hy sê, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, soos in die hemel en net so op die aarde. Ons as aardse vaders, nee, wat is ons taak? Ek wil net so 'n bietjie vashak hierby, wat word as 'n goeie pa beskou? Wat beskou jy as 'n goeie pa? Ek het vanoggend net 'n paar goed na die tyd neergeskryf. 'n Goeie pa, nee, hy is eers vir ons lief vir God, en deur sy aksies en sy reaksies en sy lewe wys hy vir my en jou, hy is lief vir God. Dis die eerste ding wat nodig is, nee. Wanneer sy liefde vir God is, dan gaan al die ander dinge, waar hy vir my en jou voorsien. Ons paas het die beste, soos Sonja gesê het, nee, ons het nooit breed gehad nie. My pa was 'n spietkop gewees, en ons het nooit honger gaan slaap nie, en ons het baie meer as baie mense gehad, maar ons kan nooit sê dat ons hy is nou, dink hy is ryk, maar ons is nooit in 'n posisie waar ons net geld gehad wat gevloei het, maar wat my pa gedoen het, elke maand die eerste ding wat hy gedoen het, die voorbeeld wat ons, hy het sy tiende betaal, en ons het gesien hoe dat God vir hom voorsien, ver bo wat mens kan dink, en wat ons nodig gehad het regtig, nee. Ons het 3 groot geword, kinders wat gelukkig was, en ons is groot geword, kinders wat deur die skool gegaan het, nee. En kyk, en nou lag oor, dat nie altyd skool vir ons betaal nie, so ek weet nie hoe ons neergesit nie, baie keer het ons in ons briefies afgekom waar hulle gesê is, dat die skool vir ons betaal, wat het agterstallig was en so, maar daar is dinge wat hy vir ons geleer het in die lewe, wat ons nie kan agterwees laat nie, nee. So jou pa gaan vir jou sorg, so goed soos hy kan. Ek het baie keer gesê, as ek op 'n punt kom waar ek nie vir my kinders kan sorg, dan sê ek begin steel. Nee, ons sal verkeerde dinge doen, sodat ons kinders kan, en dit is nie regte ding om te doen, maar ek sal nie regtig doen, want die Here seën ons, en hy gee vir ons die means, nee, hy gee vir ons sodat ons vir ons kinders kan voorsien. Jy het nodig om jou kinders te beskerm, ons het al ons kinders beskerm. Ons het, wanneer die kinders iets wil doen, en hoe groter hulle word, hoe meer dinge hulle doen, hulle uitgaan en so, ons as paas is daar om die streepie te trek, nee. Ons weet, ons is allemaal kinders gewees, op punt kom jy, dan wil jy wil die band 'n bietjie aanskuif, nee. En ons wil ons kinders beskerm. Ek onthou baie goed. Toe is 'n klein seun, ek dink ons is net ons nog die laerskool. En ons elke middag na skool het 'n klomp van ons, die klomp Engelsman hier in die straat naby ons,
het ons agter die skool, op die skoolgrond het ons gaan sokker speel. En die eenmiddag het ek en Robert Damasio by die veld gekom, en was niemand anders te nie. Ons het omgestap ondertoe, ons het die klippe daar agter ons op Walletjie, waar Shane onthou jy waar ons fiets gery. 'n Western Flyer bicycle vir waar ons hard geval het. Ek onthou dit baie goed, ek het my kop gestamp, en Shane was baie bekommerd. Ek gedink ek gaan die immers kop. Hoe? Sy af, sy pap. Ja, nie gebruik dan. En was hy dan? Was hy dan? Maar ek het 'n vriend daar agter gegaan, en ons daar so 'n koppie. En ons daar gestaan, en hy het die klip afgelaat rol, en hy sê, ja, wouldn't want to die like that, fall down a cliff like that. En toe dit nou 'n speletjie geword, ons klip afgegooi, en ons deur die skoolgrond geloop, ons nou klaar, as niemand kom nie. En toe ons by die agterkant, hoe die laerskool triomf, toe kom maar 'n kar aangejaag, en hy stop daar by die hek, en Robert spring oor die muur en hol weg, en ek staan daar, ek het vanoggend met die meisie les gehad, en sy sê, as sy stres, dan reageer sy beet en hy fight or flight. En maar sy sê, Keeling Boetie, toen hy heeltemal hy vries net. Dis wat ek gedoen het, dit my gebeur, nee. As jy in 'n situasie was in jou lewe, dan sê jy, okay, eet my maar. Nee. Gaan nie weghol nie, gaan nie beklei nie. En dis wat gebeur my, ek nagestaan en gevries. En die oud my gegryp in die arm, na oor die muur geplik, hier aan die klein muurtjie, die klein, waar julle is, roeks. En hy is besig met die kar te probeer druk, en net toe kom my pa om hom gehardloop. Deedra, hy weet nie waar was hy, maar sy het gesien wat gebeur, en my pa gaan sê, my pa kom maar om my draai, en toe lyk hy vir my so Superman. Ek het net nie die hemel gehad, ek weet wat hy mee besig was nie. Maar hy ook so voel begin bij die mannetjie, want hy het nou hier so 'n verkeerde, dis wat ons doen. Iemand raak aan jou kind, dan moet jy hardloop. En hy probeer verduidelik dat ons sy vensters uitgegooi het, ons was nie naby sy vensters nie. My pa daarna toe ons terug het nie vir my gesê, enigiets het geweet ons het nie waarvoor ons van vensters uitgooi. Dis wat ons daar as papa om doen, nee. Wacht ons kinders te kyk en seker maak dat het veilig is. Wat is dan nog wat jou pa vir jou gedoen het? Hy het ons die skool gesit, hy het geseker gemaak ons het 'n geleerdheid gekry, die bietjie wat van ons het, nee. Maar geseker gemaak dat ons iets van ons lewens kan maak. Pastoor Steven het eendag hier so gepreek en hy het gesê dat ons probeer die pad vir ons kinders gelyk maak, nee. Of die pad voorberei vir ons kinders, maar ons moet ons kinders voorberei vir die pad. Van die pad, ons gaan nie altyd daar wees vir ons kinders, nee. So elkeen van ons papas, ons het nodig om ons kinders 'n voorbeeld vir hulle te wees. En deur ons manier wat ons dinge doen, vir hulle te wys sodat ons sekere situasies aanpak. Nee. Hy het nie al die kinders probleme opgelos nie, maar ons kan daar wees om hulle aan vasthou daardeur. Dis wat God vir ons doen. Daar gaan tye in ons lewens dat ons deur moeilike tye gegaan. En dan sal net een plek om te gaan, ons knie, ons hand uitstrek na die Here toe, en sy hand vasthou, terwyl ons deur daai storm gaan, hè. Dan weet ons, aan die ander kant van die storm, gaan die son weer skyn. Aan die ander kant van die storm gaan ons weer in 'n situasie wees waar ons kan weer in 'n goeie gesindheid vorentoe weer, né? Terwyl ons daar is, gryp net die Here se hand vas, né? Gryp net sy hand vas. Ons gaan nie die laaste stukkie lees nie. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Lei ons nie versoeking nie, verlos ons van die bose, want aan die behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid vir ewig. Ons Vader, aan hom behoort die krag, die heerlikheid tot in ewigheid. Ons hoor baie dinge het gebeur in die verlede, en dit is soos 'n sirkel, nee, ons gaan deur dit, en as ons weer sien, is op baie selfde punt in dieselfde sirkel. Daar was God dieselfde, as ons weer daar kom, was God dieselfde, as ons gaan teruggaan in geskiedenis, sal ons sien dat daar dinge gebeur het, wat ons gaan en ons maak dieselfde fout in die wêreld gaan, en ons leer nie met ons foute, maar God is op dieselfde situasie, is dit weer saam met ons, nee. Ek gaan vir ons 'n gedeelte lees hier so in Jesaja 63 vers 16. Ek het net interessant uit, ek het op Google bietjie gaan kyk, om te sien hoeveel keer God Vader genoem word, en dit sê, ek het nie gaan probeer kyk in die Bybel self nie, maar hulle sê in die Ou Testament net 15 keer, word hy net as 15 keer as ons Vader genoem. En dan as ons kyk in die Nuwe Testament, is dit 252 keer, sy titel, nee, God. Dit sluit in Israel, wat van hulle voorvaders praat, nee, van die voorvaders, ook vaders van gesinne, soos wat ons is vaders, dit word ook in die Bybel van gepraat, nee, die is jou vader.
165 keer sê die Google vir my keer, noem Jesus hom Vader. Dink ons dis belangrik dat ons hom ken as ons Vader. As jy kyk na jou aardse pa en jy dink as hy perfekte pa was, nee. God was vir hom die perfekte Vader. En dis ook my vir aan ons wil voorstel. 165 keer. Selfs die duiwel word Vader genoem. Hy sê die Vader van alle leuns, Johannes 8:44. Praat hy ook van hom as Vader, soos deel van hy 252 kere. En ons moet oppas dat hy nie ons Vader is nie. Dat hy nie ons Vader uitdraai nie. Jesaja 63 vers 16 sê vir ons. Jesaja sê hierso, want U is ons Vader. Abraham weet van ons nie, en Israel ken ons nie. U, o Here, is ons Vader, ons verlosser van ouds af is U naam. Ons verlosser is van ouds af U naam. Sy naam is ons verlosser, nee. Hy is ons verlosser. Dink jy terug aan jou lewe, waar jy was, waar jy nou is, hoe die Here jou deurgedra het. Nou hy ons verlos het van die sonde. Ons was almal op 'n stadium vasgevang in sonde. En God ons Vader, wie ons ken as ons Vader, kom en hy red ons. Hy stuur sy seun, hy sê God selfs aan ons kom en hy gaan ons omred en sy volk te kom verlos. Hy kom en hy neem die vlees aan. En hy kom en hy lewe woon onder ons. En hy kom verlos ons. Hy kom sterf sodat ek en jy kan lewe. En ons as sy kinders het nodig om hom vas te hou as ons Vader. As daar iets groots gebeur, nee, en is wie bel jy? As jy bang is, wie bel jy gewoonlik? Ons bel ons paas. Ons bel ons paas wanneer ons vir ons daar kan wees om ons te help, nee. Maar ons raad nodig het. Wat doen ons? Ons bel ons Vader, nee. My vrou was vir jare, en sy word quasi van haar praat, ek oor hulle nie. Sy het vir baie jare, as ons in 'n situasie was, en ek kom en ek het 'n idee, en ons het dan, as het half of, dan bel sy pa, dan sê haar pa dieselfde, dan is het slap. Nee, sy het baie verander, sy is nie so nie. Maar pa se raad was altyd die beste raad. Nee, dis ons Vader. En wanneer ons in 'n situasie is waar ons hom nodig het, ons Vader, kan ons knieë gaan, aan die uitreik na hom toe, en weet, dat hy sal oorneem, want U is ons Vader. Abraham het gesê, Vader Abraham het many sons, nee, hy sê, dis ons voorvader ook, nee, maar hy sê, Abraham weet van ons nie, Abraham ken ons nie, U is ons Vader. U is ons Vader, vanoggend wil hy jou Vader wees, en hy wil in jou situasie wil hy onderneem volgend, en hy sal, nee, ons het gereeld, amper, ek voel of ek punch-drunk is, nee, ons kom in 'n situasie, dan is het net al weer, dan is al weer iets wat voorval, nee, met die woord die Here sê vir ons, there are going to be trials and tribulations, en ons moet net weet en vast aan hom. Ek weet vanaf, terwyl ek nog bezig was, getuig van 'n wonderwerk, nee, my kleinseun, ek voel absoluut is 'n wonderwerk, hy het sy beenmos gebreek, en ons het tot een van die walkers, verstaan die walker met die wielietjies aangeleend vir hom, die armpies heeltemal afgestel, en hy het net 'n bietjie geloop, maar nie, bitter moeilik aangegaan, maar hy wil nie gewig op baie voet sit nie, ons vir my 'n moonboot aan, en maandag is net hulle met hom na 'n pediater toe, nee, en sy het gesê, dat hulle in die hospitaal toe kom, moet hulle breinscan doen, en dit kan 'n neurologische probleem wees, en ons elke dag, het ons bietjie met hom probeer loop, en diezelfde aand, is ek daar in die gang met hom op haar sy hande vasthou, en Lenet ook, en hy het die aand wakker geword, en hy sê die badkamer toe, en hy het hom gevat, en in die badkamer, so terwyl hy nog aan die slaap is, loop hy sonder om in enig iets vast te hou. En die volgende dag stap hy loop nou op haar moonboot, dit is bietjie moeilik, en dit is bietjie hoog, maar hy sit gewig op die been, en ons het, ek het ook daai nuus hoor, het ons gebid, neurologiese probleem, wie weet, en ons hou vast aan God. Ons het gesien met daai mannetjie wonderwerke op wonderwerke alreeds net ons in COVID was, het sy boelippie was vastgegroei aan die gambo, nee. En terwyl ons op die paasoggend saam gebid het gesing het, en toe Karen gaan sy tandetjies te gaan borsel, toe is hy heeltemal los, en gesê op 5, so hy moes gegaan vir operasie met die verwyder, en die Here genees, en toe sy tandeborsel onmiddellik, sien sy dat hy heeltemal losgekom, en ons sien hoe dat die Here vir ons onderneem.
as ons hom aangryp as ons Vader. Aangryp absoluut as ons Vader. Ek gaan vir ons laaste stukkie doen. Ek gaan eers hierso lees. Ek het derde krap hier. Markus 14 vers 36 waar voordat Jesus gekruisig is, waar hy in Getsemane staan en hy sê hy praat met die Vader, hy sê vir hom, Abba Vader, Abba is amper soos as ons sê vir jou pa sê papi, dis so Engels praat van 'n term of endearment, Abba Vader sê hy vir hom, en hy sê vir hom, alle dinge is vir u moontlik, alle dinge is vir u moontlik, as dit u wil is, laat hierdie beker van my af weggaan, maar hy sê, maar nie my wil nie, maar u wil. En wanneer ons bid, is dit ons nodig om te bid. Hom as ons Vader. 'n Vader met wie jy in 'n goeie verhouding is. En vra dit wat jy nodig het. En weet dat sy wil beter is as ons wil. Wat wou Jesus wou nie gaan weghardloop van die kruis af nie. Hy wou net is daar dalk 'n ander manier hoe ons hier ons sondaars kan red. Maar hy het geweet, God se wil is beter as sy wil. En daar word hy gekruisig en elkeen van ons kan vandag staan volkome verlos deur die werk wat hy vir ons aan die kruis gedoen het. En dan in Johannes 20 vers 17 sê Jesus vir Maria, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie, maar gaan na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en jou Vader. Ek vaar op na my Vader en julle Vader, en my God en julle God. Uit die mond van Jesus, my Vader en julle Vader. Wees, dis geskrywe, dis vir jou, dis vir my, ons Vader. Ons Vader. Dan weet ons kan gaan in tye wat die lewe druk, in tye wat vir ons moeilik is, in tye waarna vir ons beproewings is. Wat doen die goeie Vader nog? Wat doen die goeie Vader nog? Hy lei. In twee maniere, hy lei jou aan jou hand, soos ons maar nou aan die gang op en af gelei het. En hy lei, Jesus het gelei vir my en jou vir ons sondes. En sy is ons op hom geneem, Jesaja 63 vers 16 het ons gelees. Ek gaan vir ons die laaste gedeelte uit Jeremia 3 vers 16, as jy vir my saamblaai daarom toe. Jeremia 3 vers, jammer 19. Hierdie het my amper in trane gehad, ek het vanoggend weer deurlees. Ons kyk, as ons net 'n bietjie vroeër terug gaan, as jy die hele gedeelte gaan lees, sal jy sien dat die woord gaan nie omtrent 'n man wat sy vrou verstoot. Hy sê as man sy vrou verstoot en sy gaan, hy los haar en sy gaan trou met 'n ander man. En daai man los haar en sy kom terug en trou met die eerste man. Hy sê dit, en ek weet dit veel lees, hy sê dit sal daardie land nie skandelik onheilig word nie. Maar hy sê, maar dit is wat julle met my doen. Hierdie volk van Israel, dis wat julle met my doen, julle is myne. Maar julle gaan nie, julle gaan dien alle gode. En dan, wanneer julle daai gode nie vir julle voorsien, so dan kom julle terug na my toe. En julle doen dit oor, en julle doen dit oor, en julle doen dit oor. Vanoggend ek en jy weet vandag wie ons God is. Ek en jy weet waar ons afhanklikheid afhanklik is. Net God alleen. Net hy kan vir ons doen, maar dan gaan ons in ons hardloop agter die dinge van die wêreld af. Ons hou aan ons sondetjies vas, want dit is dit is so lekker. Man, dit is so lekker, toe ek gedrink het. Wat is lekker om te drink? Ek het dit geniet om te drink. Nie die volgende dag nie, want dat jy wakker word met 'n groot kop seer. Maar dit was vir my lekker. Tot ek besef het, hierdie ding gaan nie, dit is skeidsspier is in my, nie drank nie. Dranksigtigheid, te veel drink, dronk word. 'n skeidsmuur tussen my en God. My verhouding tussen my en my verhouding met God. Ons hou aan ons sondes vas. Net so waarsku ons. Goddelike mense sê vir ons, dit wat jy nou doen, moet jy ophou te doen. En dan sê ons, is vir my te lekker. Dis vir my te lekker. Jy gaan nie my keer op dit, niemand gaan my vertel nie. Jy gaan dit nie vir my sê nie, dis wat ek, as jy dit vir my sê, dan gaan soek ek vir my aan die kerk. Jy gaan op 'n punt kom waar God jouself gaan bewus maak van wat jy doen. Wil ons met God in 'n diepe, naby, noue verhouding is? Ja,
Elkeen van ons wat hier so sit, saars begeer is om met God in 'n verhouding te wees. Elkeen van ons vir ons hier so is hier omdat ons, nie omdat ons so mooi musiek wil kom luister nie, dan het ons na 'n konsert toe gegaan, of het ding op TV gekyk, want ons baie mooi konsert. Ons het gekom want ons het 'n honger. Ons het gekom want ons het 'n honger. As jy vasgehaak het op 'n plek in jou lewe waar jy nie voel dat jy in die verhouding met God voort beweeg nie, moet jy gaan introspeksie doen. En gaan kyk, wat is dit wat waarmee ek besig is, wat verhoed dat ek nader aan God beweeg. En jy gaan dinge herken in jou lewe wat daai skeidsmuur bring. Ek moes ophou drink. Ek moes wegbeweeg van vriende in my lewe wat daai tyd, ek praat van baie jare terug, toe ons in die weermaak was, nee. En situasies wat jy jouself moet bevind, moet ons wegbeweeg vanaf, sodat jy in 'n verhoudingsloop met God kan inbeweeg, en dat die lig en sy liefde deur jou kan skyn. Hoekom? Daar's mense wat in dieselfde situasie is as wat jy was, en God wil dit wat ons deur is, wil hy gebruik as 'n getuienis, om vir mense wat in dieselfde situasie vasgevang is, van het sê, ek was daar. Die vriend van my by die AA, hy sê dat 'n man val in 'n gat en hy kan nie uitkom nie. Dan praat hy van die alkoholiste, hy is in 'n gat en hy weet nie hoe uit te kom nie. Dan kom 'n ou verby en hy sê, jy moet nie maar nie, jy gaan oké wees, moet nie maar nie. Wie gaan die volgende kom, jy sê dieselfde, niemand kan hom uitkry nie. En dan kom hy en hy spring in die gat en saam met hom. En hy sê, maar hoe gaan ons daar altyd? Hy sê, ek was hier gewees. En ek gaan jou wys om jy uit te kom. Ons was in situasies in ons lewe gewees, waar ons vasgevang was, waar die Here vir ons sê, of die Here vir ons mense ons pad kan stuur in dieselfde situasie is. As jy deur 'n stormagtige huwelik is, en die Here is jou deurgedraai het, tot op 'n punt, en jy sien hoe dat die Here jou hele verhouding verander, want jy jou verhouding verander, jou gesindheid verander, nee. En jy sien mense in dieselfde situasie, kan jy van sê, Jessie man, dalk is het hoe jy met jou vrou praat, dalk moet jy, weet as jy self te gaan reageer elke slag as jy in die situasie ingaan, dan gaan jy self in die aksie kry, dalk moet jy net 'n bietjie tweak aan wat jy sê, en hoe vinnig jy vies word, en ons was daar, en ons kan het saam, mense hande vat, en hulle deurdra, en deurbring, saam met God, saam met God. Nou, ons gesien dat 'n paar keer in die skrifgedeelte, sê die Here vir hulle deur Jeremia, keer na my terug. En dit is 4 of 5 keer, keer na my terug. En nou die gedeelte wat ek wil vir ons lees, hier so vers 19. Hy sê, in daai dae sal die huis van Juda gaan na die huis van Israel, en hulle sal saam uit die noordland kom, in die land wat ek aan hulle vaders as erfenis gegee het. Dis vers 18, sorry. En vers 19 sê, ek het wel, God sê hier so deur Jeremia sê vir ons, ek het wel gedink, hoe gaan ek julle seuns gelykstel en aan jou gee kosbare land, 'n allersierlikste erfenis van die nasies. Moenie gelees aan daai allersierlikste en allersierlikste, toe gaan kyk ek in die woordeboek wat beteken, dat sierlikste is pragtig mooi, en dis wat God vir ons wil gee, vir jou en my vandag. Hy wil vir jou, hy sê, ek het gedink oor sy volk, ek het gedink, dis wat ek vir julle wil doen. Ek het gedink, ek wil vir julle hierdie pragtige land gee, ek het gedink, ek gaan vir julle seuns 'n erfenis gee, vir julle allersierlike erfenis van die nasies. Die Engels is beautiful, nee. Hy sê, ook het ek gedink, jy sal my noem my Vader, en jy sal van my nie afvallig word nie. Wat sê dit vir my? Ek lees toe kry ek so 'n hoendervleis. God wil hê dat sy volk, ons, sy liggaam, hom my Vader noem, ons Vader noem. Sy begeerte is, ek het gedink dat julle sal my jou Vader noem. En hom, daai wonderlike Vader, wat hy vir ons wil wees, wat al die seëninge oor sy volk wil uitstrooi, nee. Hy het gedink, maar wat doen die volk? Hulle doen dit nie. Hy sê, maar soos 'n vrou trouweloos skei van haar minnaar, so het julle trouweloos die my gehandel, o huis van Israel, spreek die Here. God begeer om deur jou, of om vir jou en my, daai Vader te wees. Daai perfekte Vader, waar ons dan toe gaan vir ons, nie altyd gee wat jou hartjie begeer nie, want ons hartjies begeer sikke twak.
Ons hartjies begeer die verkeerdste goed. My karre, huis, al die dinge wat die wêreld begeer. Terwyl ons moet begeer 'n dieper verhouding met hom. En 'n dieper verhouding met ons Vader in beweeg. Nouer en later, die dinge van die wêreld afsterwe. Die dinge wat ons skeidsmuur tussen ons en God is, wegbeweeg daarvan af. Jy gaan vriende verloor. Jy gaan familie verloor. Maar wat gaan ons wen? Wat gaan ons wen? Wat jy wen en wat jy baar uit, is ver bo dit wat jy gaan verloor. Gryp hom vandag aan as jou Vader. Sy begeerte is dat ons hom Vader noem. En hy wil vir ons, hy wil hy woord deurlees, allersierlikste erfenis vir ons gee, nee. Hy sê hoe gaan ek het gedink, hoe gaan ek jou en jou seuns gelykstel, en aan jou gee 'n kosbare land, die sierlikste, allersierlikste. Sierlik is pragtig, en ons in die woord ook 'n paar mooi beskrywings daarvan. Dis wat God begeer. Ek is nie 'n prosperity preacher nie, definitief nie. Ek sê nie, jy gaan 'n miljoen rand wen en jy gaan ryk wees, en dis nie waar dit gaan nie. Maar dit wat God ons nie wil seën, as ons in 'n verhouding met hom is baie meer as wat jy kan kry in die wêreld het. En is al daai allersierlikste seëninge wat vir ons nie gaan sien, is eendag van ons in die koninkryk saam met hom inbeweeg, van ons laaste asem uitblaas, en ons in die hemel in saam met hom is. As dit dan is dit nog steeds meer as wat die wêreld vir ons kan bied. Die wêreld wil vir ons niks bied nie. Teendeel, hierdie selfde Vader van alle leuns waarvan ek gepraat het. Hy beloof ons soveel goed, maar hy lieg vir ons. En dat dinge vir ons so mooi lyk, maar hy lieg vir jou. Hy lieg vir jou. Kom ons draai ons oor na die beste Vader ooit. Ons hou ons hand in sy hand, want daar is geen beter plek om te wees nie. Naby hom, onder sy vleuel, beskik en beskerm, soos ons kinders wil beskerm. Geleer en geleid deur sy woord, doen wat hy vir ons sê om te doen. Ek so gelukkig, ons so klomp kleintjies in die sonnaskool is toe, nee. So ons sien al die kinders saam op ons vandag hierson. En ons sien hulle ouers sien, dit is goed om baie mense stuur hulle kinders sonnaskool toe, nee, maar dit is goed om saam met hulle te kom. Sodat daar 'n heritage begin kom, nee. Hulle sien 'n paar maal gaan kerk toe. Ons is in die sonnaskool, ons leer van Jesus. Ek as pa, een van my grootste verantwoordelikhede is die grootste is om God aan my kinders voor te stel. En alles wat ons doen, nee. Nou ons het nou, dis nou waar my preek eindig. Ek gaan, wat ons nou gaan doen, en ek weet nie hoe loos jy daar agter sien nie, maar dis nie nodig nie. Ons gaan vir Annelies vra, voordat kom, en die mense wat sê, vra om haar te help. Ons elke jaar gee ons vir ons pappies, en dan ons broederskap vir die maas, gee ons wel ietsie. Ons is lief vir julle, en kom ons word die Vader wat God wil hê ons moet wees vir ons kinders. En maak nie saak of die kinders al groot is nie. Dit is nooit te laat om daai pa te word nie. Ek onthou hierdie vriend van James, ek praat baie van hom. Hy het 'n verhouding met sy kinders, hy is geskei. Sy verhouding met sy kinders daar was niks verhouding gewees nie. Toe hy ophou drink, sy lewe vir die Here gee, en voorloeie saam met die Here, en die Here al daai herstel, nie sy huwelik nie. Sy vrou sal nooit vergewe nie. Ek het een keer sê vir my, hy is met een van ons deurmag vriende sy suster getrouwd, en hy het die aand uitgegaan en die oukie tyd by hulle gebly. En hy toe terugkom in 'n dranken stoeper op die bed saam met sy vriend gesit in die winter, en kombers het die wyn oor hom gehad, en hy het vir met die ou gesin gesels, sy vrou toe gekom, en hy sê kon nie, sy beklei met hom, sy gaan aan, en sy skree op hom, en toe sy nou begin rustig raak, sy sê, I just want to ask you one thing, en sy sê, what? Hy sê, how do you know it was me? Dis hoe min enigiets vir hom beteken het. Want sy vrou van so kaart is, en in plaas van jammer te sê, het hy so grappie gaan maak, nee. Maar God het alles anders dit hy vir hom teruggegeen. Hy het so 'n paar maande terug, het hy sy eerste huis gekoop, nadat hy gesekwestreer is, en na die Here gekom en vir hom voorsien, nee. Kom ons gryp hom vas. Nou ons as paas vandag gaan 'n geskenkie van die kinders ontvang. Ons is lief vir julle, hou dit, wat ons gaan doen is, en Annelies het vir jou nou oorgee, nee. Ons gaan vra dat al die paas vir ons staan, asseblief, al die papas vir ons gaan staan. Baie dankie julle. Goeiemôre almal. Gelukkige Vadersdag.
maar ook gelukkige jeugdag. Dis die eerste keer dat Vadersdag en jeugdag so op dieselfde dag val. En aan wag voor julle uitdeel, seun, stop, wag, kom. Julle is baie ywerig, sien, die jeug is ywerig om te werk. Wel, namens die Sondagskool in die kerk, vir ons het vir elke papa sê, baie geseënde Vadersdag, ons waardeer julle. Ons waardeer julle opoffering, ons honor julle, want julle is die hoof van die huis. Soos wat Christus die hoof van die kerk is julle die hoof van die huis, en julle is verantwoordelikheid om ons te lei, as maas en as kinders. En ons wil vandag vir julle, eerstens net vir ons pastoor, Leon, baie gelukkige Vadersdag toewens, en vir jou geskenkie gee, en sê mag jy geseënd wees. Elke Sondag En dan wil ons graag vir julle 'n liedjie speel. Die liedjie se naam is in Engels The Blessing, in Afrikaans is dit Mariana Nel en Retief Burger wat sê die seën. En ons gebed is dat die Here julle sal seën, dat hy julle grondgebied sal groot maak en dat julle sal uitstyg soos 'n reuse in 'n gemeenskap van 'n wêreld waar vaders afgebreek word, waar vaders nie meer geander word nie, waar vaders gediscredit word. Vir ons vandag vir julle sê, julle is die hoof van die huis en soos wat Christus die hoof van die kerk is. En mag julle voorbeeld, julle kinders en julle vrouens lei, mag julle geseënd wees in alles wat julle doen. Dankie.